Welkom by nog 'n episode van Feit of Versinsel, Vra vir Flip. Ek is Christel Cornelissen, ek gesels met Flip Buys, hoof van die Solidariteit Beweging, oor vrae wat jy moontlik het oor wat die beweging doen, vir wie hulle dit doen, kwessies waaroor jy wonder. So daar's baie vrae, daar's versinsels, daar's eenvoudige foute oor die beweging. Ons wil daai vrae beantwoord en ons sal asseblief vir julle moet saamgesels, laat weet waar julle gesels, laat weet waar julle wonder, wat is jou vraag vir Flip? Vir baie mense wek sekere name of instellings baie sterk emosie. Sommige sien instellings as 'n voorbeeld van selfstandigheid, ander sien dit dalk as 'n manier om laer te trek, 'n bepaalde gemeenskap voor te trek, of selfs om mense eenvoudig uit te hou. So as jy kyk na Afrikaners wat hulle eie ruimtes of instellings bou, kan jy dalk wonder, is hulle besig om af te sonder? Ons wil graag eerlik kyk na hierdie kritiek. Flip, so vraatyd met Flip. Wil julle eintlik hê wit mense moet Suid-Afrika weer regeer? En natuurlik nie, maar die feit is ons weeg meer as wat ons stel. So in 'n getalle demokrasie gaan jy niks bereik nie. Dan is baie belangrik dat mense nog steeds aan die politiek deelneem. Ons sien nou ons het 'n regering van nasionale eenheid, die ANC verloor nog steun, maar die belangrikheid van die politiek moet mens ook nie oorskat nie. Ek sê weer, neem deel, maar ons siening is dat ons beplan vir die volgende geslag, nie vir die volgende verkiesing nie. En die voorbeeld wat ek wil noem is, dat ons sê dat enige gemeenskap wêreldwyd het instellings nodig, waardeur hy sy kultuur oordra aan die volgende geslag, instellings soos skole, instellings soos universiteite, instellings soos media, as hy sy taal wil bevorder en so meer. Dit is bloot normaal. Dit is in die hele wêreld normaal. In Suid-Afrika word ons baie keer van die ANC se kant af dan aangeval, omdat hulle wil alles beheer, die hele samelewing beheer. So ons sê dis baie belangrik ook vir demokrasie, dat 'n ANC-regering nie alles in die land beheer nie, en dat daar autonome instellings bestaan, of dit nou privaat sektor is, of dit nou kultuurgemeenskappe is, maar wat nie deur die sentrale regering beheer word nie. As mens instellings neem soos Kultuurtuise Orania, Soltech wat 'n hoër onderwysinstelling is, Akademia, is dit om mense eenkant onderrig te gee? Hoekom is dit nie vir almal nie, of is dit vir almal? Nee, wat ons fokus op die Afrikaans as onderrigtaal, en mense wat wil bereid wees om dit te aanvaar, kan daar studeer. Flip, stop nie vir 'n oomblik. So julle praat van Afrikaans as onderrigtaal. Daar's Engelse skole, daar's universiteite waar klasse net in Engels aangebied word. Is daar iemand wat dramaties bekommerd is oor die feit dat sekere klasse net in Engels aangebied word, wat dieselfde kritiek of teenkanting kry as 'n klas by Soltech wat in Afrikaans aangebied word? Ja, kyk, dis natuurlik die ironie, nê, dat ons sit met 'n situasie waar Engels, wat die grootste koloniale taal is, word nog bevoordeel. As Engels byvoorbeeld, as mense sê hulle wil dekoloniseer, dan wil dit in Engels doen. Hulle wil die landsgrense nie dekoloniseer nie. Hulle wil die ekonomie nie dekoloniseer nie. Hulle wil die voordele van die stelsel hê, maar wat dit verg om die stelsel aan die gang te hou, soos harde werk, entrepreneurskap en so aan, dit wil hulle nie doen nie. So om jou vraag te antwoord oor eksklusiwiteit, hoe ek dit sien, dit is soos 'n huis wat jy vir jouself bou in 'n bepaalde woongebied. Jy bou jou huis nie om jou bure dan uit te sluit nie, jy bou dit nie om apart van hulle te wees nie, jy bou reeds jou huis, sodat jy saam met hulle in daai woongebied kan bly. Net so is dit met 'n kultuurgemeenskap. Enige kultuurgemeenskap, enige taalsosioloog sal vir jou sê, 'n minderheid het ruimtes nodig waar hy die meerderheid kan wees. Anders word hy in elke lewensterrein deur die demografiese meerderheid oorheers. So 'n voorwaarde vir demokrasie is reeds kulturele autonomie, dat mense wel ruimtes het waar hulle self kan uitleef. Anderste is dit 'n bykantse totalitêre staat waar mense nie die reg het om besluite te neem oor hulle basies oor die naaste kleuterskool se taalbeleid nie, of van watter skool ek my kind wil sit nie, want die meerderheid domineer alles. Dit is hoekom sonder kulturele autonomie sit jy met die tirannie van die meerderheid, soos wat dit genoem het. Ek moet eerlik sê, daar's 'n eenparigheid onder regtig top internasionale regsgeleerdes, dat daar moet minderheidsregte in 'n land wees, daar moet 'n vorm van kulturele autonomie wees, om te verseker dat daar wel demokrasie is. Demokrasie is nie om eenmaal in 5 jaar te stem nie. Demokrasie gaan in wese oor vryheid. Vryheid van die media, van die howe, van die ekonomie, maar ook vryheid van kultuurgemeenskappe. Okay, so jy praat van 'n kultuurgemeenskap, jy help 'n bepaalde kultuurgemeenskap, of jy
konsentreer daarop. So hoekom kan 'n mens sê hoekom help julle nie swart mense nie? Ons praat van byvoorbeeld Soltech. Hoekom bou julle nie klomp colleges waar alle Suid-Afrikaners kan wees nie? Dit was daar's 'n slaggat. Hoekom maak julle nie al die slaggate oral reg nie? Ons is nie die staat nie. Die ANC word verkies, hulle word betaal en op belastinggeld befonds om die land te regeer en fasiliteite daar te stel. Ek het nou gesê daar is 50 colleges met 364 kampusse in die land. Dan dit sluit nie die maatskappye se colleges in nie. Daar is omtrent 150 na 200 maatskappy colleges in die land. Ek praat van groter colleges waar in die praktyk feitelik net swart mense studeer. So Soltech is 'n simbool vir ons van insluiting. Ons sorg dat die Afrikaanse jong mense ook ingesluit word, want hulle word uitgesluit deur die staat, hulle word uitgesluit deur die groot maatskappye as gevolg van die rassewetgewing. En daarom glo ons dat daar's nie een instelling in die land, ook nie die ANC se instellings wat verteenwoordigend is van al die mense in die land nie. En ons glo dat almal saam, al die studente saam, al die jong mense saam, moet verteenwoordigend wees. Met bedoelende 'n college in Stanger in Natal gaan baie anders lyk as een in Mitchells Plain of een in Centurion. Maar op die einde is almal saam, gaan jy kyk, dan gaan jy sien, maar min of meer is dit 'n regverdige verdeling van geleenthede onder jong mense. In ons geval is dit net, ons kos die belastingbetaler niks, ons colleges nie. Hoekom is dit amper 'n bedreiging as 'n instelling so Soltech suksesvol is? Hoekom vier ons dit nie? Kyk, dit is 'n bedreiging, dit word gesien so deur die ANC leierskap. Maar die goeie nuus vir my in Suid-Afrika is hier's nog steeds goeie persoonlike verhoudinge, alhoewel die swak politieke verhoudinge is. Maar ons het nou gesien toe inligting bekend raak oor 'n nuwe kampus wat ons vir Akademia wil bou. Dit het op die sosiale media gegaan en duisende mense het kommentaar gelewer. En wat merkwaardig was, is dat baie klein persentasie swart mense was negatief. Hulle was positief. By verre die meerderheid van die mense was positief. So 'n mens moet ook leer in hierdie tipe goed om 'n dik vel te hê, jy nie weg te hardloop as die eerste skoot dit klap en as die ANC jou aanval nie, want hulle wil nie graag sukses hê nie. Hulle wil graag hulle middelmatigheid wat hulle oral inbring en ek weet nie, dit is partykeer asof hulle nie hulle eie mense wil oplei nie. Ek meen, hoekom ruk hulle na 30 jaar nie die skole reg, nie die colleges reg nie? Almal weet wat die probleme is. Daar is al hoeveel studies daaroor gedoen. Hulle doen net niks daarmee nie. En dis die probleem. Hulle leef saam met probleme in plaas van om dit op te los. En ons is bereid om te help waar ons kan. Maar ons kan nie vir almal help sonder belastinggeld nie. Ons kan nie staatsdienste lewer sonder staatsinkomste nie. En dit is tyd dat die regering meer verantwoordelikheid vat en meer kyk na suksesverhale ook in ander lande en eerder hulp vra as wat hulle net heeltyd blameer en beskuldig. Dit is die einde van hierdie episode. Feit of versinsel? Ons vra vir Flip, bly ingeskakel vanoggend tot ons verder gesels. Totsiens.